Goeiemiddag julle. Ek bring vandag vir julle gou 'n boodskap vir ons Geloof Vrydag, ons Faith Friday. En in die hele dag al probeer ek uitwerk wat om met julle te deel. En die Heilige Gees bly stil en ek weet nie wat om te sê nie. En seker so omtrent 'n uur terug sê die Heilige Gees my kry jou pen. So ek begin skryf. Die titel is Geloof van 'n kind. Wat beteken dit om geloof soos 'n kind te hê? Is dit om net jou oë toe te maak en agtertoe te val, of is dit om te spring as jou mamma of pappa vir jou so sê? In Markus 10 vers 15 lees ons: "Voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie." Dit klink skoon streng as ons die teksvers lees. As jy nie glo soos 'n kind nie, sal jy nie die koninkryk ingaan nie. Nou, hoe moet 'n volwasse mens glo soos 'n kind? Realiteit is erg bedrywig en daar is nie tyd vir geloof nie. Jy kan nie glo soos 'n kind nie, want daar is niemand agter jou om jou te vang nie, né? Onthou jy as 'n kind, as jou ouers vir jou gesê het, hierdie is 'n vierkant, het jy hulle geglo. As hulle gesê het dit is rooi, het jy dit geglo. Dan soos jy groter word, glo jy jou juffrou meer as jou ouers. As juffie vir jou sê hierdie is bloedrooi, het jy haar geglo en met mamma of pappa gestry as hulle sê dis rooi, want hulle sê nie bloedrooi nie. Dan word jy nog 'n bietjie groter en stry het 'n debat geword. Maar hoekom is hy rooi en nie pers nie? Hoekom is dit 'n vierkant en nie 'n silinder nie? Jy werf jou politieke balkie deur daai fase, want alles word 'n debat. Jy word nog groter en dan glo jy jou vriende meer as juffie of mamma en pappa. Jy glo as hulle vir jou sê, doen dit, niks sal met jou gebeur nie. Of maak so, jy sal nie moeilikheid kry nie. Jy glo hulle en as iets gebeur of moeilikheid kom, is hulle nowhere to be found. Jy staan solidly alleen. Dan word jy nog groter en begin net jouself glo. Jy is reg en almal anders is verkeerd. Jy het nou al jou bloedrooi debatbalkie gewerk, so experience is speaking. Niemand kan jou niks leer nie. Jou wysheid is vierkantig bloedrooi. Dan word jy 'n ouer en die hele wiel rol nou voor jou stoep se deur. Waar is jou geloof dan? Jou vierkantige bloedrooi geloof. Stelselmatig kom jy agter dat jy nie kan glo soos 'n kind nie, want die lewe het dit in vir jou. Die bloedrooi vierkant word nou 'n duifgrys silinder, geloofloos. Deur al hierdie fases wat jy groot word en jouself as 'n adult benoem, bly jy egter nog 'n kind in Abba Vader se oë, sy kind. Hoe glo jy dan soos 'n kind? Jou rooi is grys en jou blou het pers geword. Deur die jare het jy metafories kleurblind geraak en vorms het verander. Nou hier is jou antwoord. Haal die donker bril van jou oë af, die dik bril met die filters en vensters. Breek die silinder wat jou versmoor en beperk af. 'n Silinder het ook 'n swakpunt, soek dit net. Jou grys sal 'n reënboog word en jou silinder 'n vierkant, 'n driehoek en 'n reghoek. Hoekom hierdie vorms? Die vierkant word jou mure, die driehoek jou dak en die reghoek jou skoorsteen. Die huis gaan jou beskerm, die skoorsteen dui lewe aan met 'n reënboog van kleur as God se belofte dat hy agter en met jou is. Dit was my eintlik net baie kosbaar, soos wat ek geskryf het. En toe ek dit na die tyd gaan lees, dan dink ek by myself, ja, hoeveel kleure en vorms verander nie met ons soos oor die jare nie. En dit raak moeilik om te glo soos 'n kind, want jy voel net, dit is net impossible. Ja, dit voel net, dit is regtig net, dit gebeur net nie, dit kom net nie, dit gaan net nie plaasvind nie. Maar oor die jare sit ons hierdie brille op. Oor die jare kyk ons hier al hierdie filters, kleure verander, vorms en al dit verander. Dan kom jy agter, jou geloof raak al hoe minder en al hoe minder en al hoe minder. So mag hierdie vandag vir julle net so 'n bietjie 'n reënboog
agter julle huise plaas en om te weet dat die reënboog is ook daar as 'n belofte wat die Here met jou maak om te sê hy is met jou en hy is by jou. Al voel dit vir jou, jy kan nie geloof toepas elke dag nie. Al voel dit vir jou, jy het nie geloof soos 'n kind nie. Maar ja, wanneer jy binne in daai huisie staan en daai mure beskerm jou en daai rookie trek deur daai skoorsteen en jy kom uit en jy sien die reënboog wat agter jou staan, dan weet jy, die Here is met jou. Geloof is nie moeilik nie. Dis uitdagend, maar dit is nie moeilik nie. So mag dit vandag vir julle inspirasie gee en mag julle vandag op 'n punt kom waar julle net weer so 'n bietjie geloof soos 'n kind kan toepas. Wees geseënd en gesond.